Something deeper than love. It's a feeling. So 'n paar jaar terug het ek 'n fotoshoot gedoen met 'n vriendin. Sy doen boudoir shoots en Amaury is 'n vrou en dit is hoekom ek haar gekies het as my fotograaf, want sy laat mens baie gemaklik voel en sy weet en hoe om ons te laat op ons beste vertoon. Dis lekker om jou te sien. Ja. So ek dink wanneer John nou sy specimen moet gaan aflewer, hopelik as hy daai fotootjies deurgaan, gee ek vir hom nuwe inspirasie. Kyk wat het ek Oh my gebring. word. Ons eerste albumpie saam. Weet jy, hoeveel jaar terug was dit? 12 April 2016. Toe is ons 3 jaar getroud. Oh, dit was anniversary gift. Anniversary gift. Kyk ons mooi covertjies. Ons gaan hierdie enetjie redo van. Ons gaan hom redo. Ja, wat gaan ons nog doen? So ek het gedink om jou 'n bietjie te wrap in 'n lakentjie. Okay, solank dit net nie so newborn shoot lyk nie. 2 years old. Ek is nou 38, so as ek die baba gaan hê, gaan ek 39 wees. As ons geseën gaan word met 'n ou babatjie, dan is ek al amper 40. Julle? Okay, so ek dink ons begin met jou wat vir my daar teen die muur staan. Right. Amarie het haar work cut out vir haar vandag om my te laat skinny lyk. I wanna Dit was baie mooi. Wanna come Waar is sy nou? Ek voel seksie vandag. Ek voel ek het hierdie. Ja, pappa gaan vir jou nie uitlos nie, hoor. Deur Amarie se lens lyk ek altyd mooi, want sy gaan nou-nou 'n filtertjie oorgooi. Daarvoor is ek altyd ewig dankbaar, 'n filtertjie. Don't know where to, somewhere brand new. I gotta find it. Hierdie is alles vir 'n baba en vir my man. En onthou, as die baba eers deur hierdie lyf is, gaan die lyf nie meer so lyk nie. So dit is dalk die laaste oomblik wat ek het vir my post baby body. Wanna wake up every. Wanna wake up every. Dit is baie harde werk om na 'n baba weer terug te kom en na elke baba raak dit net moeiliker en moeiliker en moeiliker. En ek weet nie wat baba nommer 3 aan my gaan doen nie, verwoesting kom saai. Wanna wake up every.